Ek kan my huis van hier af sien. Dis amazing. Sien jy die cookie monster? Die cookie monster. Nee, nie die cookie. Maar daar's 'n cookie. Berg. Cookie man. Oh, jy moet hier staan. Okay. So jy moet nou een voet daar sit en dan okay, wag. Ek kwam met die arm. Ja, jy moet dalk hier. Was die cookies? Maar waar doen julle? Ons leer om weg te kom. Okay, wag, nog een keer, nog een keer. So, eens, nog een, okay, nou moet jy hier kom. Okay, nog een, nog een, nog een. Nog een, nog een. Maar waarom moet ek eerste opneem? Dit klink vir my. Dit klink bietjie gevaarlik. Gevaarlik lekker. Ja. Alsof so 'n poging om tussen gevaar. Okay, kom ons gooi ons haai af almal. Hallo. Hallo. Okay, so konynkoe is dit vandag op die berg klim. Ja, en ons het nie geklim. In die kerk. Ons het okay geroep. Ons het geklim. Ons kon die koekies gesien het. Alles is altyd koekies nie, Kobus. Ek kon my huis van hier af gesien, waar ons huis. Okay, so vandag sê die oom is om duidelik te versit. Te versit, sit hy aan die berg. Nee. Dit is nee. Kom dan sê, jy het gehoor van die idioom van ontbering te versit. Nee. Dink mense sal vandag in vandag se tyd sê ja, daar ou kan berge versit. Dit kan nou enigiets doen. Min of meer. Keep it back. Okay. Ja. En ons betaal vir die skoolgeld. En wat doen jy in skool? En hallo. Wat? Okay, nie mind. Goed. So. Wat wil sê die lewe om berge te versit? Wat is dit plaas in hom? Bergeversit.tv.com. Hoe in die Kruiskids.tv? Nee, Kruiskids.tv en dan YouTube kanaal Kruiskids. Goed, Matteus 21 vers 21 sê die volgende. Daarop sê Jesus, dit verseker ek julle. Dit gaan in geloof, hy het dat in geloof. As julle geloof het en twyfel nie, sal julle kan doen dat ek aan die vyfwond gedag. Nou vir ons het hy vyfwond. Julle sal vir hierdie dag kan sê, hier is wat hierdie dag kan sê. Lig jy op en val in die see en dit sal gebeur. Plek. Dit is die berge nie. Okay, so Jesus sê, as jy geloof het, gaan jy die dag kan sê, lig jy op en val in die see. Maar is al so cool wees. Ja, maar dit is nie eintlik die tint wat hy bedoel daar nie. Gaan nou vir julle sê, dis die ander een Matteus, dis die ander een Matteus. Dit is seker ek julle, as julle dan geloof het so groot soos 'n mosterdsaadjie, sal julle hierdie dag kan sê, gaan staan daar aan die kant en hy sal gaan. So jy meen daar het hulle sins. Okay, so hier is twee keer praat Jesus van julle gaan vir as julle geloof het gaan julle daar staan en staan op en gaan soek. Okay. Maar dit is nie die klem nie. Die klem gaan eintlik op geloof. Geloof. So Jesus is eintlik is amazing hoe Jesus ons goed leer. Hy gebruik beelde en idiome om vir ons iets te leer, soos geloof. Hy gebruik berge. So 'n baie bekende vers oor geloof. Okay, Hebreërs 11 vers 1 sê die volgende. En nou luister en ek het 'n vraag vra. Okay, goed, dit sê: om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Dit is anders dan die hele geloof dat daar oor die mense van die ou tyd en soveel het opgetuig. Okay. So, dis onseker te wees van die dinge wat ons hoop, om oortuig te wees van dinge wat ons nie sien nie. Kan jy ons help? Kom, ek gaan jou help. Okay, goed. Nou, kom, ek gaan jou help. Hier het ons 'n stoel. Daar! Nee, stoel. So, konyn, gaan jy op die stoel sit? Sit gou op die stoel. Nee, sit gou. Okay. As ek vir jou sê sit op die stoel, het jy enigstens gedink daaroor? Ja, actually. Wel, ek wou ek kry op nie. Kos weer, okay. So konyn, het jy gaan sit op die stoel, enigstens gedink oor iets? Het nie gaan sit, né? Nee, net gesit. Okay, stap gou weer op. Okay. Oh man. Nee, ag kyk hoe dit. Sit op die stoel, Kobus. Okay, jy enigstens gedink om vir jy gaan sit. Ek kies gedink. Nee, ag kom maar. Vertel. Okay. So, ons het geweet die stoel gaan nie breek nie want die stoel is sterk. So ons het gaan sit. Tada. Hy is fyn. So, ons het net vertrou die stoel gaan ons hou. Ons koop die stoel so dan gaan niks gebeur nie. Nou, ons kan die stoel sien, né? Ons het op baie stoele afgedaag. Maar hier is die wonderlike ding. Okay. Ons kan nie Jesus sien nie.
ons kan nie die Here sien nie en ons kan die Heilige Gees sien nie. Maar dit is hulle bestaan. Ja, absoluut, dat ons kan sien wat doen hulle. Ja. Ons kan sien hoe werk hulle in ons lewens en werk in ander mense se lewens. En ons het natuurlik die Bybel wat ons dan help. Ons weet die Here is rarig. Ons weet Jesus is rarig en ons weet die Heilige Gees is rarig, né? Al kan ons dit nie altyd sien nie. Ons weet hulle is daar want ons sien wat doen hy. Hulle in ons lewens en in ander mense se lewens. Sien hulle sal? Ja. So, ons weet hulle is daar. Al kan ons hulle nie sien. Ons het natuurlik die Bybel ook. En die Heilige Gees wat tuig ons ook in ons hart. So, dit is so belangrik. Ons weet die Here is daar. So, ons glo. Ons glo in Jesus, want Jesus aan die kruis gestorf. Ons glo dat die kruis. Hallo. Ons glo, dankie. Ons glo dat die kruis gestorf vir ons al ons sondes en dat dit vir almal, né? En hy het nie gekom om ons te oordeel nie, vers 17, maar om ons te red. En ons glo dat dit wat in die Bybel staan is absoluut die waarheid en alles wat ons moet weet staan in die Bybel, ons glo die Bybel sê dit saam. Ja. Okay. So, nou, dan kom ons terug na die geloof in die derde storie. Goed. Nou, ons glo en ons moet aanhou glo. Maar dit beteken nog steeds nie ons moet na die derde toe gaan of die derde sy moet skuif nie. Okay. Die plek skuif. Kom eens, los ons toe uit. Dit is dit. Dit is toe. Okay. Goed. So, dankie. Okay, so, ons moet nog steeds bly glo, maar hier is die wonderlike ding. Okay, so, waar kry ons ons krag vandaan elke dag? As ons afvoel, of ons voel nie lekker nie, waar kry ons elke dag ons krag vandaan? Van die? Ja, van die Here. Van die Here, ons moet dit as belangrik. So, hier is die volgende ding. Onthou julle nog die derde in die storie, so Matteus, daar wat ek kon reg, Matteus 19 vers 26 sê die volgende. Hy sê: "Vir mense is dinge onmoontlik, maar vir God is alles moontlik." En Jesus het daar. So, vir mense is God is dinge onmoontlik, vir God is alles moontlik. So, ek glo in die Here en ek weet deur die Here se krag is alles moontlik as ek in sy wil is. Dit beteken as ek pad stap wat hy wil hê stap. Beteken ek lees my Bybel en bid. Ek is lief vir Jesus, dan is ek ons in die wil van die Here. Doen die regte dinge, dan het ek leef. Ek kan my krag in die Here en niks is onmoontlik by die Here nie. Hy is altyd by my. So dit is absoluut fantasties. Sien jy dit al? Ja. So om daar te versit, dis goed om berg te klim, baie oefeninge, soms jy ouers. Let wel. Okay. Maar dit beteken nie ons moet daar rondskryf, maar ons moet wel glo. Want die Here het in elk geval die wêreld gemaak. Ja. Hy is so groot. Nee, hy is fantasties, hy is groot. So ons moet glo in die Here. Sien jy so? 100%. Absoluut. Ons moet glo in die Here en ons moet seker maak ons weet dat ons glo. Ons moet regte dinge glo, né? Ja. Ja, so lees die Bybel. En bedankie daar. Ons gaan dit sê daar. Bedankie daar. Bedankie daar. En dan gaan jy netjie gaan leer. Lees jou Bybel en gaan kerk toe. Gaan kerk toe. Gaan kerk toe. Lees jou Bybel en gaan kerk toe. En jy sal groei, groei, groei en om dan te bid. Wat bid? Het gesê om dan te bid, ja. Fine, okay, goed. So ons gaan... Gaan kerk toe. Dank je, so ons gaan glo in die Here. Ons kan ons krag in die Here dat dit ons niks is onmoontlik. Vir die Here nie, so niks is onmoontlik by die Here nie. Sien julle so? Ja, right, goed. Gaan julle nog 'n bietjie oefen dan berg toe? Ja, ja. Ons gaan koekieberg toe. Koekieberg! So iets is 'n koffiedag nie. Sorry, koffiedag. Ek wil koffiedag nie.